Janine, ek wil graag vandag aan jou die volgende geloftes maak. Ek wil geloftes maak dat ek leiding sal neem van ons huis. En dat ek en jy die Here sal dien in goeie tye en in slegte tye. Dat ek vir jou 'n rots sal wees wanneer dit van die ondersteuning nodig het. Dat ek vir jou sal optel wanneer jy val, jy sal afstof en weer sal aanmoedig om aan te gaan.
Ek beloof ook dat ek vir jou sal geduldig sal wees, vir altyd, vir al wanneer ek nie weet waar dinge gaan nie. Dat ek vir jou veilige vesting sal skep, waar jy altyd 100% jouself kan wees, daai gaan ons huis wees. Ek gaan ook vir jou altyd op my hande dra en jou beskerm. Ek gaan vir jou lief hê en ek gaan vir jou alles gee wat ek altyd kan. Ek gaan jou lief hê, onvoorwaardelik lief hê en ek gaan vir jou altyd by my hê. Jy is my liefie. Ek is lief vir jou.